The Go To Guy hier so by Lekwena en ons gaan so 'n bietjie meer weer gesels oor Potchefstroom, maar meer spesifiek oor die agri afdeling en Albie hierso met die mooi trekker agter gaan vir ons bietjie meer agtergrond gee op dit vandag. Dis hy. Ek is so opgewonde om julle almal vandag hierso te hê, want ons het dit nou al gepost, maar ons het nog nie veel daaroor gesê nie. Maar die Potchefstroom het hierdie jaar 'n splinternuwe agribeen wat bykom. So ons spot altyd daaroor en sê wanneer ons by Lekwena kom, is hier 'n nuwe gebou en hier is ons nuwe verwikkeling en alles. So as julle net hierdie kant kyk, is hier 'n massiewe nuwe lokaal. Dit gaan hierdie jaar bekend staan as die IntelliGrow ledelokaal, waar ons gesprekke oor landbou gaan hê. Ons gaan 'n fokus hê op die jeug. Ons gaan 'n paneelgesprek hê die Vrydagmiddag. Adam Tas gaan hierso optree. Ons plaaslike boere orkes gaan hierso optree. Die Saterdag is daar 'n damesgesprek. So hou asseblief ons sosiale media dop. Hier gaan nogal lekker baie goed gebeur. Nice. Maar dan, as mens hier by die pad afstap, ons ingang van die fees bly presies dieselfde, maar dan loop jy in 'n landbouskou in. Ons is baie opgewonde, daar gaan lewende hawe, groot vee, klein vee wees. Ons het trekkers, implemente, mynboutoerusting, ons het saad, ons het voer, ons het alles hier hierdie jaar by die Potchefstroom. Maar die beste van alles is, as jy by ons landbouafdeling gaan inkom hierdie jaar, gaan dit jou nie 'n sent kos nie. Ons het die ingangshekke klein bietjie afgeskuif, so jy het die keuse. As jy net bietjie wil voel jy's by Nampo, maar in Potch, dan kom na die Potchefstroom toe, kom kuier by ons lekker landbou agri area, kom loop in, kom kuier saam, kom luister gesprekke, kom kry iets om te drink, kry ietsie om te eet en doen 'n lekker netwerksessie hier saam, en dan, as die gees lekker is, dan kry jy jou kaartjie by die volgende hek en jy kan in ons totale groot feesterrein ingaan. Ons is verskriklik opgewonde om almal hierso te sien hierdie jaar. En as jy nog nie die datum in jou dagboek het nie, 28 en 29 Augustus, gaan save hom nou, sit hom daarin en kom kuier saam met ons. Awesome, dankie Albie, dan sien ons julle hierso. Dis hy.